Of great trials, the famine and darkness and sorrow. So will the voice in the desert cry, declare ye the weight of the Lord. Behold, he comes, riding on the clouds, shining like the sun. Let the trumpet call, to lift your voice, to hear a jubilee. And out of Zion till salvation comes. Days of Ezekiel, dry bones becoming as flesh. These are the days of your servant David, the building of temple of faith. And these are the days of the harvest. The fields are as white in the world. And we are the laborers in the vineyard, declaring the word of the Lord. Comes. Behold, he comes, riding on the clouds, shining like the sun. Let the trumpet go, to lift your voice, to hear of jubilee, and out of Zion till salvation comes. There's no God
like Jehovah. There's no God like Jehovah. There's no God like Jehovah. There's no God like Jehovah. There's no God like Jehovah. There's no God like Jehovah. There's no God like Jehovah. There's no God like Jehovah. There's no God like Jehovah. There's no God like Jehovah. There's no God like Jehovah. There's no God like Jehovah. There's no God like Jehovah. There's no God like Jehovah. There's no God like Jehovah. There's no God like Jehovah. There's no God like Jehovah. There's no God like Jehovah. There's no God like Jehovah. There's no God like Jehovah. There's no God like Jehovah. There's no God like Jehovah. There's no God like Jehovah. Behold, he comes riding on the clouds, shining like the sun. At the trumpet call, so lift your voice to hear a jubilee. And now the Zion's hill salvation comes. Behold, he comes riding on the clouds, shining like the sun. At the trumpet call, so lift your voice to hear a jubilee. And now the Zion's hill salvation comes. Met julle versie deel. Wat so amazing is, na 35 jaar leef jy nog goed uit die woord uit. En is lewendig. James 1 verse 2 to 4. Dear brothers and sisters, whenever trouble comes your way, let it be an opportunity for joy. For when your faith is tested, your endurance is a chance to grow. So let it grow. For when your endurance is fully developed, you will be strong in character and ready for anything. En dan gaan ek aanlees. Ja, my pastoor. Psalm 103 vers 1. Ek wil julle moet verstaan hoe belangrik is prys en gekoppel saam met joy and when you are in trials and when you are tested. Psalm 103, ons almal ken dit. Bless the Lord, O my soul, and all that is within me. Bless his holy name. In Acts 16 verse 26, waar Paulus en Silas in die tronk sit, wat doen hulle? Hulle prys. And suddenly, nee, dit het lang gevat. He. My probleem het nie vir 'n maand gevat om opgelos te word. He. But suddenly there was a great earthquake, and so did the foundations of the prisons were shaken, and immediately, nie na 'n maand, die genesing kom nie na 'n maand, dit kom in 'n oogwink. Dit kom in 'n oogwink soos wat God ons kom red met sy seun en met sy bloed. Word ons skoon gewas, and within a moment I'm a new creation. It doesn't take time. The doors were open and everyone's bands or chains were loosened. Hebrews 13 verse 15. Let's take our place outside with Jesus, no longer pouring our sacrificial blood of animals, but pouring out sacrifice praises from our lips to God in Jesus' name. Die prys van vrug lê op jou lippe. Daar is niks beter
as om God te loof en te prys in jou omstandighede nie, want sy woord sê there will be joy, an opportunity for joy in your trial, so use it so that you can become better, stronger, without chains, and you can build His kingdom. Dank Jesus. Sing praises to your name, praises to your name, the name that's so much higher than all names. All honor. Oh,
This is the air I breathe. This is the air I breathe. Your holy presence living in me. This is my daily bread. This is my daily bread. Your very word spoken to me, and I. Desperate for you, yeah. And I'm lost without you, yeah. And this is the end. Your holy presence living in me. This is my daily bread. This is my daily bread. This is my daily bread. Without you.
Are you desperate for him? Alwaar jy staan vanmôre, begin die Here, let's get desperate for him. Gaan die aanbiddingspan vra om dit nog 'n keer te sing. Om saggies te sing. Because Lord, we are lost without you, totally lost. Baie keer sien ons dit nie, baie keer beleef ons dit nie, Here. Maar sonder u is daar geen hoop nie. Sonder u, Here, is daar geen uitsig vir enigiets in die toekoms nie. And that's why we are desperate for you in this morning. Heilige Gees, dat u nou in harte en in mense se gees daai dors, daai opgewondenheid, daai passie sal sit vir u vanmôre. En ek wil u vra vir 'n paar oomblikke, maak jou oë toe, moenie rondkyk nie, steek jou hande op, jonk en oud. Vanmôre kom ons soek hom net, let's get desperate for him. Terwyl hulle dit sing, kom ons aanbid hom, julle, daar waar jy staan, steek op, sê Lord, I'm desperate. Lord, I'm desperate for your touch. I am desperate to grow. I am desperate to feel your power. Here, ek is desperaat vanmôre vir die krag. Ek is desperaat vanmôre, Here, dat U net U deurboorde hand op my sal lê, Heilige Gees, dat ek 'n belewenis van die hemelse sal hê. Soos Petrus gesê het, U goddelike krag, Here, U goddelike krag skenk my alles wat ek nodig het om te lewe en U te dien. Mense, vir 'n paar oomblikke vergeet van die goed by die huise. Vergeet van dit wat vanmôre gebeur het. Gee dit vir die Here. En kom ons raak desperaat. Let's get desperate for him. Begin dit sing. Begin die aangesig van die Here soek daar waar jy staan. Maak jou oë toe, begin om aanbid vanmôre. Oh Lord, we need you. I'm desperate for you. Oh,
Che samandere bassa baba cassi e gente che chiasa un momento robustamente. Che samandere che assimendere cussa mamandara cassi anche. Messo babondoro cussia in gente racasche bebentere meandu. Chiasa mamandara bascendo. Maar je kunt hoeveel mal staan je in focus op dit wat rondom jou gebeurt. Je plaatst jouw aandacht en jouw focus op dit wat gebeurt rondom jou, om jouw zaken, sê die Heere. En je weet wanneer je in mijn teenwoordigheid komt, ik is almachtig. Ik is verheven. Ek is die groot ek is, God van hemel en aarde, skepper van hemel en aarde, instandhouer van alles. Waarom twyfel jy dan in my woord? Waarom twyfel jy in dit waarmee ek besig is? Is nie ek wat weggedraai het nie, my kind. Is jy wat op ander dinge fokus, ek is daar, ek is by jou, ek is met jou. Ek hou jou arms omhoog, ek versterk jou. Besef net en raak sensitief, dat ek daar by jou is en dat my gees reeds besig is om in jou te werk. Jy is meer as 'n oorwinnaar, omdat ek in jou woon deur my gees. Waarom leef jy dan soos een wat neergevel is op die grond? Kyk, sê die Here, ek het die laaste sê. Die Here sê, ek het die laaste sê. Ek het die laaste sê, my kind. Glo jy in omstandighede wat verander? Glo jy dat mense wat rondom jou staan die verandering gaan bring? Vir die een wat in my glo, sê ek vir jou is alle dinge moontlik, omdat ek dit doen, sê die Here, nie jy nie. I am the great I am. En vanmôre wil ek deur my gees jou hart vasgryp, my kind. Dat jy jou kop kan optel en kan opstaan en kan staan. En sê ek staan in Christus wat reeds oorwin het. Ek staan in Christus wat my krag en my sterkte is. Ek staan in Christus wat my voorsiener is. Ek staan in Christus, want deur hom is ek die geregtigheid van God die Vader. Ek staan deur hom in die regte verhouding. Ek staan vanmôre as lig vir hierdie wêreld. Ek staan vanmôre as sout in hierdie wêreld. I am called by my name. Ek is geroep op my naam deur hom wat my vrygekoop het. En daarom kan ek vanmôre hom aanbid. My kind, vanmôre vra ek vir jou, aanbid my. Ek vra jou vanmôre, haal die fokus van al die ander goed af. Ja, my kind, ek praat met jou. Jou gedagtes is op 10 aan ander aan alle ander plekke.
En die Here sê vanmôre, los 'n bietjie daai goed, sit dit neer. Sit dit een kant, sê die Here, en fokus op my. Sê Here, hier is ek. Ek my gedagtes en my hart is so verdeeld, Here, ek weet nie waar jy nie, maar ek sê vanmôre vir jou, my kind, fokus op my. Die begin en die volëinder van jou geloof. Here, baie dankie. We are desperate for you. We are lost without you. Dankie, Here. Net vir 'n oomblik, daar waar jy staan, kerk van die Here, sê vir die Here, Here, hier is ek. Hier is my hart, Here. Eet al my aandag vanmôre. Dankie dat U die oorwinning gee. Dankie dat U my sterk maak, Heilige Gees. Dankie vanmôre, Here, dat ek weet ek is geseënd. Ek is meer as 'n oorwinnaar omdat U my liefhet. Dankie dat ek vanmôre kan groei. Dat ek krag kan kry in U teenwoordigheid. Eer U daarvoor. Ons prys U nou. Dankie, Here. Dankie, Here. Kan U sitplekke neem, baie dankie. Tannie Minnie, kom jy eerste. Kosbaar is die Here. Elke woord kan ek bevestig van môre wat pastoor gesê het. Maar die Here spreek gisteraand al met my. En vanmôre op pad ons hiernatoe is, toe praat hy nog steeds. Hy praat met Gideon. Hy praat met Gideon. Hy praat vanmôre met ons. Hy het verlede nag met Gideon gepraat. En hier staan sy. Ek wil vir jy sê, die Here sê, hoe dikwels vra julle, ja, I am Lord, hier kom ek, Here, hier is ek, Jesus, maar wanneer ek jou stuur, dan vra jy soos Gideon, is dit iemand praat? Is dit iemand my stuur? Bevestig dit net. En dan bevestig die Here dit vir jou. En dan stuur hy jou tweede keer. En hy vra vir jou. Gaan. Nee, Here, ek is op pensioen. Nee, Here, ek is besig met my kinders. Nee, Here, ek is besig om werk te soek. En dan sê die Here, gaan. Bevestig dit net, Here. En dan bevestig hy dit. En dan die derde keer, dan kom jy met jou versoek na die Here, en jy sê, Here, het hierdie nog nie vir my gedoen nie. Het dit nog nie onderstreep nie, Here. Ek wag nog steeds vir U. Dan sê die Here, ek wag op jou. Ek wag op jou, jy sê vanmôre, O Lord, come to me. Hy sê, ek is al lank op by jou. Ek is in jou gees, ek is in jou wese, maar jy bly vra, kom na my toe, Here. Ek sê, gaan, die oes is ryp, die arbeiders is so min, maar jy sê, Here, stuur my een derde keer. En God raak sy vinger aan. En sê, gaan in my krag. En ek wil vanmôre vir jou sê, geroepene van God, geesgevulde kind van die Here, moenie die Here mee tart nie. Moenie meer vir hom sê, hier is, jy moet kom nie. Hy het laag gekom. Hy wil vanmôre vir jou sê, gaan in my krag.
kashala kurusu kushit. Isitele kurusu kushit. Ere kashala karus. Ere bet frons meits. Dat die gees van die Here hulle so in die brand sal steek vir u. Dat hulle so honger en dors in hulle binnes. Dat hulle so uit sal sien om hulle oes neer te lê aan die voete. Dat hulle so bly sal wees om gestuur te word. Dank